Geliefdes in die Here Jesus Christus. Dit is 22 Julie en ons korrels het die woord van die Here vind ons vanuit Lukas 12. Lukas 12 vers 4 tot en met vers 12. Die vraag wat ek in die middel wil los is: Waarvoor is ons bang? Vir wie is ons bang? Vir wie moet ons bang wees? Dan leer hierdie gedeelte ons so pragtig waar daar staan in vers 4 en ek sê vir julle my vriende moenie vrees vir die wat die liggaam doodmaak en daarna niks meer kan doen nie. Maar ek en ek is met 'n hoofletter maar ek sal julle wys wie julle moet vrees. Vrees hom wat nadat hy doodgemaak het, by magte is om in die hel te werk. Ja, ek sê vir julle vrees hom Word vyf mossies nie vir twee stywers verkoop nie en nie een van hulle is voor God vergeet nie maar selfs die hare van jou hoof is almal getel wees dan nie bevrees nie jy is meer werd as baie mossies ek gaan net tot daar vir ons saam lees vanoggend is ons nie te veel bekommerd oor die aardse nie oor die elke haamlike dit wat ons nodig het dit wat ons behoefte is dit wat ons moet doen soos om iets te eet of om water te drink of dalk dit wat iemand anders aan ons kan doen iemand wat vir ons kwaad is iemand wat wil ons lewe van hom wegneem ons is banger vir so iemand as vir God en dan leer hierdie gedeelte vir ons nee stop Ons moet banger wees vir God want hierdie persoon, hierdie aardse dinge kan ons liggaam doodmaak en verder kan hulle niks doen nie. Verder kan dit niks meer aan ons doen nie. Maar God is by magte en dis die skrikwekkende daar, verskrikwekkende daarvan vrees hom wat nadat hy doodgemaak het by magte is om in die hel te werp. Ja, ek sê vir julle vrees hom. God kan ons in die hel werp. Dit wil sê daar's 'n lewe na hierdie lewe. En dis 'n lewe of by God of nie by God nie. By God is in die hemel, die troos, die vrede, die heerlikheid van God en waarin ons rustig raak. Maar die hel 'n geknars van tande. 'n ewige dors soos wat die ryk man gevra het kan laser is nie net sy vinger in water druk en sy tong aanraak nie. Dis so, 'n verskriklike dors. Swaar kry. Seer, spyt wat deel van ons daaglikse bestaan gaan wees as ons hel toe gaan. En wie is by magte om ons hel toe te stuur? God. Maar in Jesus Christus. En daarom tegnies is die stelling verkeerd wat ek sopas gemaak het. In Jesus Christus gaan ons nie hel toe gaan nie. Romeine 8 vers 1 sê daar is dan nou geen veroordeling vir die wat in Christus Jesus is nie. Die wat nie na die vlees wandel nie, maar na die gees. Daar is geen veroordeling. Dit wil sê vir 'n kind van God, wag, die hemel Vir 'n kind van God wag die heerlikheid van God. En daarin kan ek elke dag bly leef in daardie heerlikheid. So kom ons hou op bang wees vir al hierdie aardse dinge. Kom ons hou op bang wees vir dit wat hier op die aarde met ons kan gebeur. En ons hou in die heerlikheid van God vas van die lewe hierna wat vir ons wag by die Here. Amen. Kom ons bid saam. Ons almagtige 3-enige God. Baie dankie dat U vir ons lewe na die dood kom gee het. Maar dat U ook vir ons hier die versekering gee, elke haar op ons hoof is getel. En ons is baie meer werd as mossies. En dan U het U liefde vir ons kom gee. En daarom kan ons vandag jubel en juig. Daarom kan ons vandag sê Maar ons het moed vir die dag wat voorlê. Ons het moed, maak nie saak wat wag vir ons nie, omdat ons daardeur U naam wil heilig. Ons raak stil wanneer ons bid vir almal in ons gemeente, almal wat na hierdie boodskap gaan luister, dat elkeen van ons deur U die genade net sal stilraak en sê, ja Here, ons wil in U vrede leef elke dag omdat U die koning van ons harte is. Ons bid dit in U naam alleen. Amen. Baie sterkte, baie voorspoed vir die dag wat voorlê. Totsiens.